Die Tshwane Metroraad het buiten vir 'n verlammende staking nou ook te kampe met halstarrige belastingbetalers. En 'n seldsame panda-tweeling maak hul opwagting in 'n Britse dieretuin. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die Suid-Afrikaanse grensbestuursowerheid is vandag amptelik naby die Beitbrug grenspos in Musina in Limpopo bekendgestel. Die doel van die owerheid, wat al sedert 1 April werksaam is om doeltreffendheid by grense te verbeter. Onwettige migrasie is ook 'n nuwe vizier. President Cyril Ramaphosa sê doeltreffende grensbestuur speel 'n beduidende rol in die land se pogings om die voordele van die Afrika vasteland se vrye handelsone te ontgin. When our country's ports of entry and borders are well protected and well managed, we are able to prevent the illegal importation and exit of goods into and from our country. We are able to facilitate lawful trade at a greater scale and much more importantly in an efficient manner. Een van die maniere om so te maak is deur die privaat sektor te betrek by die opgradering van 6 van die land se besigste grensposte. We come in, we operate the infrastructure, and we are then going to be kind of paying back for their development over time. That is either in the context of the concession, in the context of some tolling where they will get their money back, or through other means, and all of those issues are being dealt with the National Treasury to ultimately come with the final decision. Die DA verwelkom die konsep in beginsel en sê die bekendstelling van enkel douane en een-stop grensposte is reeds suksesvol toegepas in Oos-Afrika, waar interstreekshandel met 50% toegeneem het en dat Wes-Afrika ook heelwat sukses behaal in die verband. Daar is egter 'n waarskuwing. Dit moet ten minste gereguleer word om te verseker dat 'n tenderpreneur nie massiewe winste by ons grensposte maak en sodoende die prys van goedere onnodig opstoot en ons lewenskostekrisis vererger. Intussen wonder Suid-Afrikaners oor die beloofde heining by die Beitbrug grenspos. Miljoene rand is reeds bestee, maar daar is geen teken van die heining nie. The Special Investigating Unit had to investigate that particular contract, and as we speak they are busy trying to get the money back from the person who was supposed to do the work and did not do it accordingly. Die owerheid is deur die parlement op die been gebring. It's now a standalone 3A entity in terms of the Public Finance Management Act and is controlled by 10 ministers. Suid-Afrikaners moet intussen tot minstens Maart volgende jaar wag voordat die heining opgerig word. Dit is bykans 3 maande sedert die aanvang van die onwettige staking in die Tshwane Metro. Die stad verloor daagliks miljoene rand weens onder meer vandalisme aan infrastruktuur en voorvalle van brandstigting. Nou staar 'n bykomende uitdaging die metro in die gesig. Inwoners wat dreig om op te hou betaal weens die nie-lewering van dienste. Die metro word nou ook deur organisasies en inwoners gedreig met die opskorting van betalings totdat dienslewering herstel is. Inwoners in woonbuurte soos Eersterust loop glo die ergste deur. These officials and the mayor and the DA-led coalition knows exactly what they are doing. I mean, it's a political mind game and we are not going to allow it. Die stadsbestuurder sê indien inwoners se betalings ophou, sal die stad in algehele chaos verval. If there is a campaign not to pay, it will hurt the city more, it will set us further back. Inwoners sê politiekery geniet tans voorrang. You must pay your full bill, but you don't get services that have been rendered. That will not help if we're going to boycott and play the causeway. This Tshwane must prepare this place nicely. Die burgemeester vra inwoners se geduld en vir hul samewerking. We're doing everything possible to end this unprotected strike, to resume services. Yes, it is difficult. It is very, very difficult, especially with the instances of organized crime that have been happening. But if folks withhold payment for services, that is going to put us on a downward spiral, and there's just no good outcome to that. Die onwettige staking duur voort.
Die familie van die 43-jarige Clyde McCabe, wat gistermiddag in Newlands in Johannesburg doodgeskiet is, sê hulle is verpletter deur sy ontydige dood. McCabe was by 'n familiegeleentheid toe hy geskiet is. 'n Dwaalkoel het ook sy 13-jarige dogter in die been getref. Die 43-jarige Clyde McCabe is die jongste slagoffer van skietgeweld in die berugte Westbury woonbuurt. Die gemeenskap is bekend vir sy bendebedrywighede en dwelmhandel. Daar was oor die afgelope maande 'n vlaag noodlottige bendeverwante skietvoorvalle in die gebied. In die laaste voorval het 'n vreugdevolle familiegeleentheid in 'n tragedie ontaard. I just felt the heat of the gunshot, and then they shot Clyde in his stomach. They shot Clyde in his back, and that was the time when he ran away. And Tamika was there, and they shot her in the leg. McCabe se ma sê die toename in moorde in die gemeenskap moet eind kry. I'm hurt, but I need to be here for my children and my grandchildren that saw what happened. I do want this to stop the crime. Inwoners van Westbury sê hulle leef in vrees. Volgens Jefferson Johnson, 'n gemeenskapsaktivis, het die gemeenskap vertroue in die polisie verloor omdat daar niks gekom het van beloftes dat bykomende lede in die gebied ontplooi gaan word om bendegeweld te bekamp nie. I think that our community lost that tremendous respect for South African police. And when I speak about that, I speak on behalf of, I think, Aldo's, I speak on behalf of Rivoli, and I speak on behalf of Westbury at this current moment, because we all got to that point where our Honourable Minister Becky Cele has been to our area on 2 occasions, and there was nothing sustainable that kept us. Die polisie het 'n soektog na die verdagtes in die jongste skietery op tou gesit. Volgens statistieke is daar nagenoeg 14,000 hawelose mense in Kaapstad. Die syfer bly styg en het na raming 4voudig toegeneem na die COVID-19 pandemie. Toevlugsoorde vir haweloses in Kaapstad kan slegs beddens vir minder as 4,000 mense verskaf. Haweloosheid is vir die meeste mense 'n nagmerrie. Dit sou vir talle ondenkbaar wees dat iemand so 'n lewe kan kies. Wanneer die lewe egter ondraaglik word by die huis, is die strate egter soms die enigste opsie. Ja, dit is baie hard, no? Tanga, as jy sê afdoen nie, soos dit tanga, so jy ma sê is gewees het. Sy is my eie groot vrou, so nou moet jy eie tang kyk so. As so man vrou is wat op die straat lewe en hulle het niks. Die diefstal. Nou diefstal is 'n ding van sy kof weg, maar vang moet sy. Nou kom op 'n punt van vang. Sy vang, you have to face the consequences. Facing the consequences, I mean like prison. As iemand reeds vir byna 40 jaar haweloos is, kan dit sy of haar voorkeur word en mense bereik soms 'n stadium in hul lewens waar verstandiger keuses moontlik word. Was baie gruwelik. Ek het mense geroof, mense gestiek, karre gebreek. En op 'n van die dag ek het gevangenis toe gegaan. Daar is ook die moontlikheid vir 'n nuwe begin. Toe 2018 toe gaan boek ek vir my 'n rehab en ek is nog altyd skoon vandag. En tot die besef van gekom, ek het besef dat ek kan laat my kinders suffer en ek was suicidal geweest, ek wou myself doodgemaak het. Ek het gehang basically aan 'n tou aan 'n boom en to save my vriend vir my en dag wat ek besef het dat ek kan nie so aangaan nie. Nie-regeringsorganisasies het 'n opdraande stryd om die toenemende probleem te hanteer. Well, obviously there was the massive economic pressure from the lockdowns with job losses, reduction in salaries and wages, and so that placed massive pressure on especially our poorest communities. Add to that the rising fuel costs, electricity costs, cost of living, and people have literally landed on the street. People are being like more and more, holding on and saving up and being, a bit conscious about how they're spending the money, which also affect us as an organization. So private donations are definitely going down. Zelene Merrington, SABC Nuus, Parlement. Die Nasionale Finansiële Hulpskema vir Studente of NSFAS
sê hy verwag die verslag oor beweringe van tenderbedrog by die skema binne die volgende 10 werksdae. Die bewering sou verband met die toekenning van tenders aan 4 maatskappye wat die direkte inbetaling van toelae in studente se bankrekeninge moet bestuur. Die NSFAS Raad het die parlement se oorsigkomitee ingelig oor die regstreekse betalingsstelsel, verblyf en agterstand in NSFAS appelaansoeke. NSFAS probeer weer om sy stelsel op te knap om oplossings te vind vir probleme met die direkte betalingsstelsel. NSFAS se uitvoerende bestuurshoof, Andile Nongogo, is in Augustus op spesiale verlof geplaas na beweringe van wanbestuur. Sekere diensverskaffers is ook in die spervuur. Whether the service providers are registered financial service providers or whether there exists a historical business and tender relationship between the CEO of NSFAS and the director of Convest, and whether all these companies who were awarded these tenders met all the requirements as stated in the bid advertisement, and whether NSFAS also confirm whether the appointed service providers have experience in the financial sector and have the capacity to deliver on the mandate, and whether these companies applied only when the requirements of the tender were lowered, and all 4 did not apply at first when the tender was advertised. Maar een van die geïmpliseerde maatskappye, Coin West Africa, ontken enige oortreding. The contract that we have was as a result of the tender that was put out by NSFAS, and as a business obviously that is hunting for business, we submitted our bid, and subsequent to internal processes of NSFAS, we awarded the project, and the contract is for 5 years, renewable. Die skema dreig ook om strafregtelike klagtes teen bedrieërs aanhangig te maak wanneer ondersoeke voltooi is. Dit sluit in die R38 miljoen wat deur die spesiale ondersoekeenheid by 'n Vrystaatse college verhaal is. An implementation of a 24-hour call center and the initiation of criminal and legal action against all students and all other people who have been defrauding the NSFAS system. NSFAS sê probeer ook om die agterstand in studente verblyfaansoeke die hoof te bied. Net meer as 38% van studente wat vir verblyfaansoek gedoen het, het dit ontvang. En ons gaan voort met die Afrikaanse nuus. Die stad Kaapstad sê sy stedelike mobiliteitsdepartement het slegs in die afgelope boekjaar sowat R60 miljoen weens afpersing verloor. Die stad sê dit is broodnodige befondsing om instandhoudingswerk te doen en nuwe infrastruktuur vir openbare vervoer te bou. Kundiges en rolspelers was in Kaapstad byeen vir die stedelike mobiliteitsberaad wat daarop gemik is om openbare vervoer te verbeter, te moderniseer en te hervorm. 'n Werkende openbare vervoerstelsel is noodsaaklik vir wêreldklasstede om mense, goedere en dienste te vervoer. Maar met 'n gebrekkige spoorstelsel en uitdagings in die minibus-taksiebedryf in Kaapstad en in die land, meen owerhede dat dit noodsaaklik is om vooruit te beplan om die uitdagings te pak. That's going to be everything from smart technologies or smart mobility, ways to be able to ease congestion, manage congestion better, not simply by creating infrastructure, but looking at other alternatives, whether it be push notifications, communicating with commuters so that they can best plan trips accordingly, and with shared data resources between rail, between Golden Arrow, between us, between traffic services. Die departement sê afpersing en wat die konstruksiemafia genoem word, maak dit vir hulle moeilik om vervoerinfrastruktuurprojekte betyds te voltooi. Dit lei ook daartoe dat minder kontrakteurs vir projekte in sekere gebiede bied en uiteindelik is dit gemeenskappe wat daaronder lê. Dis wêreldklas infrastruktuur wat ons besig is om uit te rol en hierdie tipe van afpersing of uitbuitings beperk ons van daai doel bereik. Dit beperk ons ook in terme van broodnodige onderhoudswerk wat gedoen moet word op 'n noodsaaklike infrastruktuur.
Die paneel het ook maniere bespreek waarop georganiseerde misdaad wêreldwyd hokgeslaan kan word. Organised crime, you're never going to prosecute your way out of. You need a more sophisticated strategy. The world over, people talk about disrupting organized crime. And to disrupt organized crime, you need multidisciplinary approaches. You need to be able to plan, you need to understand the phenomenon, you need to understand where it's operating and how it's able to flourish, and then develop strategies. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Die swaard van afleggings, herstrukturering en uitdienstellings hang oor die kop van duisende mynwerkers. Die mynmaatskappy SABC beplan om sy werkerskorp met meer as 2000 te besnoei, terwyl Anglo American dit oorweeg om 183 werkers af te lê. Transnet se vervalle infrastruktuur en die daling in kommoditeitspryse kry die skuld vir die beplande afleggings. Die mynmaatskappy SABC het reeds artikel 189 beraadslagings met erkende vakbonde by die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie aan die gang gesit. Die maatskappy beoog om bedrywighede by sy kloofgoudmyn naby Carletonville in Gauteng te herstruktureer. Benewens die meer as 2000 werkers bly 581 kontrakteurs ook in die slag. Vakbonde verwerp die afleggings. Die kloofgoudmyn het die afgelope jaar reeds 89 werkers afgelê. Die vakbond Solidariteit beding oorplasings vir hulle lede. Die gehavende spoornetwerk laat Anglo American se ysterertsafdeling klippe kou, vandaar die herstrukturerings. Die Nasionale Mynwerkersvakbond, oftewel NEM, probeer om die afleggings van 183 tot 141 te verminder. Die beraadslagingsproses eindig op 14 November. Kom ons kyk hoe die markte vandag gevaar het. En op die JSE termynmark het die pryse van gewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R14 per ton meer, naamlik R4.173 per ton. Die prys van koring het met R29 gestyg en kos nou R6.209 per ton. Sonneblom is R9 per ton duurder, 1 ton kos nou R9.184 en die prys van soja het gedaal met R65. Die prys per ton is nou R9.351. En ten slotte, 'n seldsame rooi panda tweeling wat in die Whipsnade dieretuin in Bedfordshire in Engeland gebore is, het na bykans 5 maande name gekry. Die beerwelpies Alex en Priya kon ook vir die eerste keer deur 'n veearts ondersoek word. Slegs 10,000 van die rooi pandas is steeds in die natuur oor. Rooi pandas kom slegs in die oostelike gebiede van die Himalaya voor en suidwestelike gebiede van China. Die diere word deur die Internasionale Unie vir Natuurbewaring as hoogs bedreig geklassifiseer, met slegs sowat 10,000 wat in die natuur voorkom. Hannah Rowland, die veearts wat Alex en Priya ondersoek het, sê dit is uitsonderlik dat die diere meer as een welpie het en seldsamer nog 'n mannetjie en 'n wyfie. Ondanks die naam is die rooi panda nie aan die reuse panda verwant nie, maar eerder aan wasbere, wesels en muishonde. Die diere word vir hul pelse gejag en die ontbossing van hulle habitat het hulle op die lys van bedreigde spesies laat beland. En net voor ek jou groet, herinner ek jou graag daaraan dat SABC se DTT nuuskanaal ook nou op die SABC Plus toepassing beskikbaar is. Daarmee is dit vir eers tot ziens, 'n wonderlike aand verder vir jou. Goeienaand en welkom by die weer. Vir vandag sien ons reën word verwag in grootste gedeeltes van die land. Ons sien daar is 'n 60% kans vir reën langs die suid- en ooskus, baie mooi weer en warm in die
noordoostelike dele van die land. Vir môre word reën steeds verwag in grootste gedeeltes van die land. En sien ons ook 'n 80% kans vir reën langs die Wes, Suid en dan die Ooskus. Vir vannag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir 'n hittegolf met hoë temperature wat verwag word in die noordoostelike dele van die land. Dan is daar ook ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Vrystaat en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Vir môre is daar steeds 'n hittegolf waarskuwing in die noordoostelike dele van die land. Dan is daar ook 'n brandgevaar waarskuwing in dele van die Noord-Kaap en dan ewige donderbuie wat dan verwag word in dele van die Vrystaat. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng baie mooi weer, baie warm, temperature bo 30 grade. Ons sien Bronkhorstspruit 17:35 en dan Johannesburg en Springs albei 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 34. Warm, mooi weer steeds in Limpopo. Messina bereik 'n maksimum van 35. Ons sien Phalaborwa het 'n minimum van 14, maksimum 32 en dan sien ons Tanin het dan 'n minimum van 12 en 'n maksimum van 32. Mpumalanga, Middelburg 14:31 en dan Mbombela 15:32. In KwaZulu-Natal enkele buie en donderbuie, Pietermaritzburg 16:27 en dan Richards Bay 16:25. Verspreide buie en donderbuie ook in die Oos-Kaap, Graafrenet 14:25 en dan Somerset Oos 'n minimum van 16, maksimum 20. Reën word verwag in die Wes-Kaap, bewolk sonnig in gedeeltes van die provinsie, Lensburg 14:19 en dan Mossel Bay en George albei 'n maksimum van 18. In die Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaar waarskuwing uitgereik is, Kroeman 15:35 en dan De Aar het dan 'n minimum van 18 en 'n maksimum van 34. In die Vrystaat, Kroonstad 14:34 en dan Bloemfontein 14:35. Ons laaste provinsie is Noordwes, Mahikeng 15:36 en dan Bloemhof het dan 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 35. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.